veel beter. Hebreërs 12 vers 5 sê: Sien toe dat niemand die genade van God verspeel nie, sodat geen wortel van bitterheid opskiet en moeilikheid veroorsaak en baie daardeur besoedel word nie. As ons probleme in ons huwelik het, blameer ons gewoonlik ons maat. Jy is die probleem, of jy is verkeerd, of jy moet regkom. Verwyte en beskuldigings los egter nie probleme op nie. Inteendeel, dit lei net tot verdediging en bitterheid. Dit beëindig die gesprek. Selfs al is ons reg, is dit slegte kommunikasie. Dis veel beter om net te sê hoe die probleem jou laat voel. Sê byvoorbeeld, ek voel skaam as ons so laat opdaag, of ek voel dat ek nie in ag geneem word nie, of ek is kwaad as dinge gereël word sonder my inset, of ek is regtig bekommerd oor ons finansies. As jy jou gevoel op die manier uitspel, sonder verwyte, hoef jou maat nie te verdedig nie. Dan bly die ruimte oop vir gesprek. Trouwens, jou maat sal jou hoor en probeer om aan jou behoeftes te voldoen. Dis beter kommunikasie. Probeer dit gerus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om wyslik te kommunikeer. Die doel is nie net om af te pak nie, maar om probleme op te los. Amen. Die Here seën jou.